Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. God se woonplek. Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julself behoort nie? 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 19. Deur 'n baie mooi en indrukwekkende figuur toon God se woord die agting wat hy aan ons fisiese organisme gee en die verantwoordelikheid wat op ons rus om dit in die beste toestand te bewaar. Die liggaam is 'n tempel waarin God begeer om te woon. Dit moet rein gehou word, die blyplek van hoë en edele gedagtes. Die wete dat die mens 'n tempel vir God moet wees, 'n woning vir die openbaring van sy heerlikheid, behoort die hoogste aansporing te wees vir die sorg en ontwikkeling van ons fisiese kragte. Vreeslik en wonderbaarlik het die Skepper in die menslike liggaam gewerk, en hy beveel ons om dit ons studie te maak, die behoeftes daarvan te verstaan en ons deel te doen om dit teen skade en besoedeling te bewaar. Ons eerste plig teenoor God en ons medemens is die van selfontwikkeling. Elke vermoë waarmee die Skepper ons toegerus het, moet tot die hoogste graad van volmaaktheid gekweek word, sodat ons die grootste hoeveelheid goed kan doen waartoe ons in staat is. Daarom word daardie tyd bestee aan vestiging en bewaring van fisiese en geestelike gesondheid. Ons kan dit nie bekostig om enige funksie van liggaam of gees te verdwerg of te vermink nie. So seker as wat ons dit doen, moet ons die gevolge dra. Die begeerte van God vir elke mens word uitgedruk in die woorde: Geliefde, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is, soos dit met jou siel goed gaan. 3 Johannes hoofstuk 1 vers 2. Dit is hy wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Psalm hoofstuk 103 verse 3 en 4. Bo alle dinge verlang God dat ons gesond moet wees, gesondheid van liggaam en siel, en ons moet saam met hom werkers wees vir die gesondheid van beide siel en liggaam.